Oh no! Waar is jij? Wat doe je dan niet? Ah ja, ik heb gezien, jij is die niet. Toen ik zo mijn vriendinnetje voor mij kwam maken, en ik heb koffie gemaakt en een koeldrankje gemaakt. Ah, die ijsje zit al amper gesmeld. Ik gezien, jij is die niet. Toch, ik wacht maar voor jou, ik weet niet, ik wil een lezen en zo aan. Eindelijk heb ik mij hier afgeladen, zo blij ons is vandaag weer een beetje in staan. Ja. Maar hoe gaat het met jou? Bezig. Ja, jij is altijd zo'n bezige dingetje. Sjoe. Nee, ik zie nou, jij ziet mijn juffrouw Zuid-Afrika als een pakstudent. Ik lees eerst pikstudent, ik zie niet, ze is een pakstudent. Je weet, ek het moest nou die dag juist die Amerikaanse presidentse inauguration gekyk. Toen Donald Trump nou president geworden het, ah jylle, dis ook so doen, hè? Dis amper soos in my juffrou Suid-Afrika, dit is sprookies verhaal. Ek was so beïndruk daarmee, ek het vasgenaal gesit vir die hele dag. Mm-hmm. Ja, weet jy, hulle begin toe moes nou daar toe, toe brak sy mama nou met die, jy weet, soos die tannemuis met die brein onderbroek daar rondsluit in die Oval House. Hy los moes dan altyd 'n briefie vir die volgende president, wat toe nou Donald Trump is. Ach, ek het sommer daar boop neer. Is okay. Okay. Ja, maar in elk geval, toe is hy nou daar in die Oval Office bezig om 'n briefie te los vir, jy weet, vir Donald Trump, as hy nou aankom, het hy nou weet waarom die lyne op te tel. Jy weet, het hy nou nie rondmeek en 'n paar nuwe goedjies doen nie. Hy en toe wys hulle nou vir Michelle Obama ook, waar sy toe nou vir my laantjie ontmoet. Het my laantjie kom nou by die White House aan. Hy weet nou, my laantjie het so mooi gelyk, maar Michelle Obama het 'n rooi rokkie aan. Vir 'n oomblik het ek gedog sy lyk soos daai ontvangsdames by 'n hotel, jy weet, wat vir jou kamer wys. Maar weet, sommer net so nie eers 'n moutjie nie, maar nou onthou ek, oupa het ons eendag van gesê, jy het sulke mooi bo, Oprah, ek sê sommer oupa, want ek vergeet haar naam. Oprah het van gesê, sy het sulke mooi bo arms, en toe dog ek toe, draag sy nou seker die moulose rooi rokkie nou, ook maar bykie om, jy weet, haar arms vir ou laaste wys, want sy gaan ons nou maar van camera af wees, jy weet, haar beste camera daar so by. Maar wie, my laantjie het een poeier baba blou pakkie aangehaal. Hy het tot hier, tot net so onder die lippie, tot onder die lippie gespas. Ja, ek dink sy wel vir mense wys, haar kaalbas daar is achter die blad, jy weet so, rokkie sit tot die boek, was prachtig. En toe, wys hulle nou, daar waar hulle by die plek aankom, waar die mense nou sit, en hulle gaan nou, hy doen nou sy speeches, en hulle sweer vir hom nou, in presidentskap in. Sal jy nou glo, daar sneeuwwykie daar op. Wie? Sneeuwwykie, wit van boot tot onder. Maar toe sy omdraai, toe is dit ouma Hillary, ach vaderland, ouma Hillary sneeuwwykie Clinton, aan die arm van ou Lewinsky Wolf. Nie weet? Bill Clinton, Monica Lewinsky, die Lewinsky Wolf? Ja, sneeuwwykie, Hillary en die Lewinsky Wolf. Ach, maar weet jy, maar tussen die twee is hy toe eindelijk maar die enigste wat die titel het. Jy weet, as jy die verkiesing verloor het, dan is jy nou maar eindelijk een zero of een hero, wat sy toe nou nie is nie. Maar het was prachtig. Maar weet jy, toe kom daar aan een sneeuwwykie in. Ivanka Trump, was sy Russiese naam, sy wit aangetrek van boot het onder hy prachtig haar. Toe kan mens dan sê, weet jy, Hillary is nie regtig sneeuwwykie nie. Ivanka is eindelijk die nieuwe sneeuwwykie. Ja, het was prachtig. Ek gaan natuurlijk toe kom brak sy mama nou aan met sy hele ou gevolg, jy weet, ou Biden, wat sy twice is en all, allemaal lichtblauw dasse, pateet, ek bedoel, oulik, baie kalleskie, en dit is maar meer omdat hulle die blues gehad het, jy weet, want ek bedoel, hulle is ons nou oud, hulle is oud, ach, fooi toch, en hier kom Donald Duck sy jongste seun, hier weer die tiener nou, die laatste lammekie, het hy nou ook een blauw das, want toe dink ek, hy weer is net soos het is, die maat nou weet nie die memo vir hom gegee, om te sê, hoor jy, ons sit nie blauw dasse aan, nie so drooi dasse aan, soos papa. Maar in elk geval, allemaal is toe daar, maar dan sien ek toe die sneeuwwykie daar inkom, jy weet, ouma Hillary sneeuwwykie, peil sy op die peanut koning af, jy weet nou Jimmy Carter, ou president van vervloede daar, hy is moes eenmaal meesterlijke tanne wat so groot is, vloog sy bom af en soen vir hom nou, asof dit die laaste avond soen is.
Maar nie sy vrou nie. Nee, nee, sy klaar die kouskou. En toe brak sy mama nou aankom met sy entourage, soen hy nou weer vir ouma Hilary Sneeuwwitjie asof sy die beste ding is, sans toilet paper. Wat natuurlijk nou nie so is nie. Maar dis maar elkeen het maar sy ding. Ach, natuurlijk toe Donald Duck daar aankom, weet hy nou een bloedrooi das aan. Hy lyk soos een thermometer op hitte, sê ek vir jou. En, maar sy gevolg, het toe nou nie die memo gevolg soos sy kind nie. Hulle is my allemaal maar bykie bom terug, jy weet. En ek moet ons sê dat die net mens nou ook gesien, hoe kom het so is, hulle is maar bykie uit die kassie uit. Maar hy stap in, man, en hy gee so, jy weet, so knik vir die camera. Ek dink is vir al die anties wat vir hom gestem het, jy weet, want die vrouwens het vir hom deel gedruk hoor. Ach, weet jy, en hy blaas so swinkie, en ek knip, ah, jy kon, jy weet, confident vir die camera. Hy is ons nou een oude kitaarsnaar, as dan nou TV kameras is. Maar dan weet jy, hulle krijg toe nou die stage en alles reg, nou moet daar ingesweer word. Maar toe hy, sy, ja, hy moet nou ingesweer word, daar. Maar weet, hy sy speech begin het op die moment saagies te reen. Saagies. So blessing, jy weet. Ook maar goed, het het nie hard gereen nie, want mens weet nie wat hy slapjip kui van hom sal doen, jy weet. Hang ons soos een stuk slapjip oor die voorkop. Want as het harder reen is, hy is nou nie, hy is nie weet wat sal gebeur. Maar die Amerikaners doen dit nou reen. Mens sou sweer, dis een vliegtuig wat sal Peters hier spuit. Hulle hol daar rond vir sambrele, dit lyk soos een gekletter en een gekreon. Wie is net water, dis net water. Maar toe allemaal tot bedaring is het, hy is so mooi gespeech. Hy sê, toe Amerikaners is nou eerste, they are number one, always, no more second coming. Ek wil vir jou sê, die Olympiese span, die atlete is gestres. Ek wil vir jou sê, hy het so motiverend gepraat, ek denk as hulle nou tweede kom in enige item, is het of wat er heet, is nou Amerikaners is nummer 1, niemand is meer nummer 2 nie. Maar nie Amerikaner nie, dat Putin en sy spannekie kan tweede vat, maar nie die, nie. Weet hoe hy klaar is, woordswaarts, tjuf tjaf, jy weet al persie wel lelike ding, maar dis het al weg. Maar nou kom een groot party, maar eers vat hy vir Brad sy mama, en met jou, en vir Biden. En weet jy, hy vat vir Biden, gaan sit hom op een trein, van daar af party te op een trein, baie vir Biden, net so, woordswaarts, jy laat nou gaan, en hier saan met jou, voet toch, en Brad sy mama op die trappies, en hier staan die helikopter, nou moet hulle in die helikopter klim, en daar gaat hulle, ja, net so, want jy weet, hy wil sy partijkie begin, maar hy is nou nie lis vir sy opposisie nie, hy maar toeval met jou bykie uit mekaar, want jy weet, van first lady, na commoner, sommer net so, net met ja, en daar is jy uit die prentjie uit, en toe is hulle natuurlijk daar na een ballroom dans, maar blijkbaar het hulle gekatterjons tot in die winterachtige ure. Maar nou denk ek so terug, jy weet nie dat Biden en Brad sy mama soms so onmiddellik moes gewaai het. Denk ek toch, in een van die dag was het maar hulle twee wat die vark in die verhaal was. Denk jy nie ook so nie? Ja. Ai man, ek sien jy is een bykie bezig, ja. Wie jy nou nie plan nie? Nee, glad nie, ek is eindig net, dit was net een bykie onverwags. Ja, maar jy ken my, altyd so my onverwags. Ja. Weet jy, maar ek hoor toe ons nou, jy weet nou, dis nou hoe hulle die dinge doen, nou hoor ek, Moerse Faki Mohammed, dis sy naam, Moerse Faki Mohammed, hy is nou die EU, die Afrika eenheid, sy nieuwe president in die plek, van Hinko Susanna Dlamini Zuma, geen party nie, nie is sommer net, Moerse Faki is in, Zoopie sy vrou is uit. Toe vind ek een ander ding uit, sal jy nou nie vir my glo nie. Kijk, ek en my Hendrik moet nou juist gaan, hy moet vir my nou enig oomblik om oplaad, ons gaan nou weer ons pensioene moet gaan seker maak, dat ons dit vrijdag krijg. Maar toe vind ek uit, Bottermilie Dlamini, is wie? Bottermilie Dlamini. Dan ek kan nie hier so praat nie. Bottermilie, man is iets soos Bottermilie Dlamini. Jy die sasse hoof, ook het Dlamini, ook het Dlamini. Maar ja, as mys nou kyk wat sy nie alles in tussentijd gedoen het. Jy weet sy maak droog. Daar staan sy met daar volle ANC gewaar dan. En ek, vroukie, nou is jy dan weer die peld siens. Maar ek het nou juist vir om Hendrik gesê, ons moet nou al bank toe gaan. Jy weet,
Vrijdag is niet ver, nie. Ek sê van ons moet hy bank gaan dophou. Hy bankbestuurder moet uitkyk hoe ons pensioene is. Ek wil nou nie laat Botter en Millie my geldjies onder my uit verskwansel nie. Maar ja. Ag nou maar weet jy, my koffietjie is natuurlijk al klaar en ek het nou so lang vir jou gewag. Ek sal maar wag dat jy jou koeldrankie sla drink. Ek gaan nou weer ry. Ag ja, maar dan gaan ek ook nou maar huis kry. Soos ek sê, oom Hendrik, jy weet, pensioen, nou ons moet ook nou maar gaan kyk. Mense dink ons is op pensioen. Ek sê vir hulle nee. Hendrik het maar nog net altyd geboer dat dit lyk of hy pensioen is. Ons kry maar nie die pensioen wat ons goed wil doen met die regering. Ok, nie, maar ja, ok, ek gaan doen. Ok, ja, ons kan alles vat. Is daar ietsie wat ek vir jou kan dra? Ok, nee, maar ek kom, dan kan ons maar net vir oom Hendrikie. Ek sal maar net vir ons sê, jy stuur ook groetnis, maar dat jy baie besig is. Ok.